Goeiemôre almal in Gasfontein. Klein en groot, oud en jonk. Die Here het opgestaan. Die Here het waarlik opgestaan. Baie welkom by nog 'n luisterende lewediens. Ek vertrou dat jy soverre goeie naweek het ten spyte van die omstandighede saam met jou dierbares en vriende. Meerde inwoners van die aftreeoord. Al kan ons nie kontak maak met mekaar nie. Ons is bewus van mekaar. Ons kan mekaar bel waar jy ook al bly, waar jy ook al is. Welkom by hierdie diens. Ons harte gaan uit na mense wat swaar kry. Mense wat tans geteister word deur baie krisisse en ook die COVID-19 krisis. Hulle dierbares. Mense wat verliese gely het, wat groot hartseer beleef. Ons dink aan hulle vandag. Ons dink aan ons hospitale, mediese personeel, almal wat noodsaaklike dienste verrig, die polisie, die weermag, ons leiers vir wysheid en die regte besluitneming. Ons bid ook vir mense wat hierdie virus onder moeilike omstandighede moet beveg, mense wat leef in ons townships en ons plakkerskampe. Ons bid vir uitkoms vir die wêreld en ook vir Suid-Afrika. Kom ons word stil vir 'n paar oomblikke as ons hierdie dinge bedink en ook hierdie dinge na die Here toe bring. Dankie Here dat U saam met ons is in hierdie oomblikke. Dat U saam met ons ook hierdie naweek, hierdie Paasnaweek gestap het en dat ons nou vandag gekom het by die Opstaaningsondag. Dankie Jesus dat U opgestaan het uit die dood. Dankie God ons Vader dat U Jesus opgewek het uit die dood ter wille van ons sodat ons kan lewe en net vir ons die nuwe lewe kom gee en dit kan ons nou ook ervaar in terme van 'n innerlike vernuwing, 'n innerlike opstanding ook in ons eie lewens vir gesinne, vir huwelikspare, vir mense wat alleen is nou. Dankie Here vir daardie nuwe kansse, nuwe geleenthede en nuwe potensiaal en 'n nuwe toekoms wat U vir ons kom oopmaak. Kom seën vanmôre. Seën ons saamwees en al kan ons mekaar nie sien nie weet ons in die geloof luister ons almal saam en kan ons ons harte verenig voor u troon en weet u is hier by ons elkeen teenwoordig. Kom sien hierdie woorde, kom sien hierdie boodskap. En Here gee dat dit van ons sal lei tot 'n nuwe lewe. Nuwe gedagtes, nuwe woorde, nuwe dade en nuwe gesindheid omdat Jesus opgestaan het uit die dood. Dankie dat ons dit kan bid in Jesus ons Here se naam. Amen. Kom ons lees saam met Johannes 20 hierdie besondere verhaal van Maria Magdalena. Johannes 20 vers 11. Maar Maria het by die graf bly staan en huil. Terwyl sy huil, het sy vooroorgebuk om in die graf in te kyk. Toe sien sy twee engele met wit klere aan daar sit waar die liggaam van Jesus gelê het. Een waar die kop en een waar die voete was. Hulle vra toe vra mevrou, "Waarom huil jy?" Sy antwoord hulle, "Omdat hulle my Here weggevat het en ek nie weet waar hulle hom nou begrawe het nie." Nadat sy dit gesê het, het sy omgedraai en vir Jesus daar sien staan, maar sy het nie geweet dat dit hy is nie. Jesus vra haar toe, "Mevrou, waarom huil jy? Wie soek jy?" Sy het gedink dit is die tuinopsigter en sê vir hom gesê meneer as u hom weggevat het sê vir my waar u hom begrawe het en ek sal hom daar gaan haal Jesus het vra gesê Maria en sy draai na hom toe om en sê in Hebreus vir hom rabuni dit beteken leermeester Jesus sê toe vra moet my nie nou vashou nie want ek het nog nie na die Vader toe opgevaar nie Waar gaan na my broers toe en sê vir hulle ek vaar op na my Vader toe wat ook hele Vader is na my God wat ook hele God is. Maria Magdalena het toe vir die disippels gaan sê ek het die Here gesien en sy het ook vertel wat hy vir haar gesê het. 'n Indiese digter vertel 'n storie van 'n bedelaar en 'n koning. Die koning was baie ryk In 'n ry in 'n goue koets. Op 'n dag hoor die bedelaar dat die koning se koets naby hom sou verbyry. Sy droom het uiteindelik waar geword. Dis sy grootste geleentheid. Hy sou die koning sien. Die koets stop toe by hom. Die koning klim uit en glimlag. En dan gebeur daar 'n vreemde ding. Die koning steek sy leeuhand uit en vra vir die bedelaar: "Wat het jy wat jy vir my kan gee?" Die bedelaar is onseker, bietjie de mekaar, is dit dalk 'n grap? En hy voel in sy sak en hy soek toe die kleinste ou graankorreltjie uit en hy gee dit vir die koning. Die koning vertrek toe weer. Aan die einde van die dag, toe die bedelaar sy sake leeg maak, is hy baie verras om 'n enkele klein graankorreltjie van suiwer goud te kry. Hy was eintlik geskok geweest hy het bitterlik begin huil en gewens dat hy die hart gehad het om alles vir die koning te kon gee. Goeie Vrydag het ons gepraat oor Jesus wat aan die kruis uitgeroep het: "My God, my God, waarom het U my verlaat?" En dat ons ook soms so voel, verlate, asof God nie hoor nie. Maar ons het ook gehoor dat God juis in sulke tye die een is wat ons kom toevoeg in sy liefde en sy sorg. En weet jy soms kom die koning van die konings ook na na my en jou? Soos met hierdie arm bedelaar, so asof hy 'n bespotting wil maak van my behoefte en my nood. Hy wat so baie het, kom vra iets van my in my nood en in my behoefte. Daar lê 'n hospitaalbed en in plaas daarvan dat God sy hand na my uitstrek en my onmiddellik genees, Altans so voel ek. Kom vra hy dat ek my bierman wat in dieselfde saal in die hospitaal lê sal lief hê en sal uitreik na my bierman en na hom sal omsien. Of as ek seer het in plaas daarvan dat die Here my kom heel maak, altans so voel ek, kom wys hy nou vir my iemand wat nog stikkender is as ek. Ek voel ek is op my laaste, ek kan nie meer nie er aan kom wys hy vir my die groter prentjie waar ek goue koringkorrels ontdek wat ek by laaste vir hom gegee het. En dit is nou daardie tyd. In hierdie tyd waar ons almal bekommerd is, vra God van ons ons beste. Die beste van my lewe, die beste van my tyd, die beste van my gebede, my liefde waar ek voel dat ek self so baie behoefte het. Paulus praat van 'n goddelike proses wat werk wanneer mense nog geloewig bly te midde van swaar kry as ek my alles alles dalk verloor het dat die Here voor my kom staan en vir my sê wat kan jy vir my gee iets hiervan lees ons in Romeine 8 vers 28 waar Paulus sê ons weet dat God alles ten goeie laat meewerk vir die wat hom liefhet die wat volgens sy besluit geroep is Ons leer dit ook uit die verhaal van Maria Magdalena met die opstanding. Wie is hierdie Maria Magdalena? Waarskynlik dieselfde Maria van Betanië, die sondige vrou wat haar reukolie oor Jesus se voete uitgegooi en met haar hare afgedroog het by 'n ete. Verskeie duivels is uit haar uitgedryf en haar uit dankbaarheid het sy een van die vrouens geword wat Jesus versorg het. Sy sou ook nou een van die vyf persone wat aan die voet van die kruis is as Jesus sterf. Sy's ook by as hy van die kruis afgehaal word en ook na die graf geneem word. Sy was verskynlik ook een van die wat die balsamspeser rye gaan haal het waarmee Jesus se liggaam gesalf is. En nou die volgende oggend keer Maria nou terug en sy sien die graf is leeg. Sy sien Jesus se liggaam is weg. En sy sê sy vir die engele: Ek huil omdat hulle my Here weggevat het en ek nie weet waar hulle hom nou begrawe het nie. Wanneer ek en jy teleurstelling beleef soos Maria, dan voel ons ons gebede word nie verhoor nie. Ons voel aan die gesig gevat. Ons neem dit persoonlik op. Ek verloor belangstelling. Ek onttrek myself. Ek word hard. Ek bejammer myself. Dit voel vir my die lewe is besig om vir my 'n streep te trek. Maar Maria reageer anders. Ook anders as die bedelaar van die storie. Haar hele lewe lank steek sy haar hand uit. Haar hele lewe lank steek sy haar hand diep in haar sak en sy gee alles wat sy het, elke ou korreltjie, soos met die dierolie en trane op Jesus se voete. Sy maak haar sakke dol leeg. Sy gee haar alles en daarom huil sy sy wys haar siel vir ons haar binneste hoe sy oor Jesus voel sy't regtig haar alles vir Jesus gegee en dit is merkwaardig dis baie besonder die eerste persoon op aarde wat Jesus sien na sy opstanding sien hom deur trane dalk is dit die rede waarom sy hom verwat het met die tiener Dalk is dit ook die rede hoekom ons Jesus wil volg vir die res van ons lewe. Want hy wat die Alfa en die Omega is, hy wat die begin en die einde is, die Skepper God wat deur sy opstanding 'n nuwe lewe vir ons moontlik maak, die aarde wat skud, die engele wat hom aanbid, dat ons om dalk verwar met die tinier wat aan die grond werk. En weet jy so kom hy na nou ons in verskillende gedaantes. So kom hy soms na ons soos 'n tienier of in die gedagtes van my vrou of my man of my kind of 'n vreemdeling of die winkelassistent of my dokter soos 'n mens om 'n bo-menslike wonder in my te verrig. Dat ek weer sal opstaan uit my eie dood, dat ek weer sal opstaan uit my eie hartseer. En daarom kan ek met hom identifiseer. Ek wil hom volg ook deur my eie trane van menslikheid en gebrokenheid. Jesus se eerste woorde na sy opstanding is 'n vraag. Dis 'n baie belangrike vraag. As ons dink aan Jesus wat God verlate was aan die kruis en dat hy ook vir ons in ons hartseer en trane saam met ons wil wees en vir ons gesterf het vir ons alleen wees, begin hy met hierdie woorde: "Hoekom huil jy? dis sy eerste woorde na sy opstanding hoekom heil jy 'n vraag dis 'n vraag wat hy ook vir my en vir jou vanmôre wil vra hoekom heil jy en hoekom heil jy en hoekom heil jy en na die vraag kom daar onmiddellik 'n naam maria johannes petrus wie ookal luister na hierdie boodskap hoekom heil jy en dan maria En Maria besef Jesus leef. Hy het opgestaan uit die dood. Maria wil instinktief nader beweeg en aan hom raak, maar Jesus sê vir haar: Moet my nie vashou nie, want ek het nog nie na die Vader toe opgevaar nie, maar gaan na my broers toe en sê vir hulle: Ek vaar op na my Vader toe, wat ook hele Vader is, na my God, wat ook hele God is. Maria word nou aangestel as apostel van die apostels apostel beteken gestuurde wat vertel van alles wat hy gesien en gehoor het. Hy was die eerste getuie van die opstanding en hy het so baie gehad om te vertel. Haar lewe het drasties verander van slagoffer van slegte dinge tot eerste getuie. Iemand wat volhard in swaar tye. En kan ons dit vir môre vir mekaar sê, die boodskap van die kruis, gemeente, en die opstanding van Jesus beteken nie altyd dat die swaar weggeneem word nie. Die swaar van die lewe weggeneem word nie. Jesus se lewe op aarde, sy sterwe en opstanding wil ons juist leer dat ons getuienis groter is en sterker is in tye van lyding as in tye van voorspoed. Daarom leer Jesus sy disippels op die berg: Geseend is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is. Geseend is die wat treur Geseent is die wat vervolg word omdat hulle doen wat reg is. Geseent is jy wanneer die mense jou terwyl hulle van my beledig en vervolg en valslik al wat sleg is van julle sê. Paulus, wat self 'n swaar lewe gelei het, het iets hiervan verstaan. Hy sê in Romeine 5:3, ons verheug ons ook in die swaarkry, want ons weet swaarkry kweek volharding en volharding kweek egtheid van geloof. In egtheid van geloof kweek hoop en die hoop beskaam nie. Jesus sien ons te midde van ons swaar kry. Dalk is my verlede soos Maria se, vol skuldgevoelens en geheime en 'n swak selfbeeld. Dalk is my huidige lewe nog steeds seer en teleurstellend met al die dinge wat rondom ons gebeur. Goeie Vrydag, wyk uit vir die opstanding. Soos die winter vir die somerwyk. Op opstanningsdag, opstanningsondag kom ek en jy en ons van alle mense word nou apostels, getuies, boodskappers van hierdie hoop. Jesus het die dood oorwin en hy leef. En daarom kan ek en jy maar diep ons hande in ons eie sakke insteek. En daai koringkorrels begin uithaal vir hom. Ek kan alles vir hom gee wat ek het, ook dit wat ek baie keer voel ek nie het nie. Ek kan dit alles vir hom gee, want dis wat hy gedoen het. En in die proses ontdek ek die goudkorrels van sy seën en troos en sy nabyheid en die geloof en die hoop en die liefde. So kom ek en jy vanmôre, ons steek ons hande diep in die sakke en ons gee ons alles vir hom. Here Jesus, dit het U vir ons gedoen. U het regtig alles vir U gegee. U het die laaste asem uitgeblaas vir ons. U het die grootste en die volmaakte offer gegee aan die kruis vir ons. En Here, nou kom staan U ook vir elkeen van ons en U vra vir elkeen van ons, wat wil jy vir my kom gee? En soms voel ons nie gereed om om iets te gee nie. Soms voel ons Here asof ons genoeg gegee het. Soms voel ons asof ons nie meer kan gee nie, want wat moet ons nog gee in terme van ons lyding en ons swaar kry? En tog kom jy, Here, en jy vra, "Wat is jy bereid om vir my te gee?" Here, ons wil ons self vir u kom gee. Ons beste, my hart, my lewe, my hele wese, my verstand, my liggaam, my alles my persoonlikheid, my gawes, my talente. Alles wil ek vir u kom gee. Dankie dat ek dit vir u kan gee. Dankie Here dat my lewe by u die, die veiligigste is. U bly in my en ek bly in u. Ek behoort aan u en u behoort aan my. Here, my alles is u se. Dankie vir die goud wat u vir ons gee in hierdie lewe, die goudkorrels wat ons kan toeëien en koester ook van hierdie dag. Dankie vir die gout van die opstanding. Dankie vir die gout van die nuwe lewe in Christus. Hierdie lewe wil ons vandag leef in soverre dit vir ons moontlik is, deur te bel en uit te reik vir mekaar te sorg in die huis, uitreik na die mense rondom ons op maniere wat ons dit kan doen. Kom seën ons vandag. Wees U naby ons Here en vul ons met 'n die diepe vreugde en dankbaarheid oor Jesus wat leef. Dankie daarvoor. En ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Gemeente ons hou onthou ons gesinsaktiwiteit vandag. Ons het dit met die familienis uitgestuur en kom bietjie saam heelaas gesin met die kinders en neem deel aan hierdie aktiwiteit en praat 'n bietjie saam oor die betekenis van paas wees. Mag julle dit geniet en mag dit vir julle groot waarde hê. Dit was goed om vir 'n tydjie saam te wees. En mag jy 'n goeie opstillingsdag hê vandag. Die Here stap saam met jou. Laat weet indien daar enige behoefte is. Onthou, ons leraars is maar net 'n oproepver. En ek wil graag vir jou groet met hierdie ou Eeu se seën. Die, die Here is voor jou om jou pad gelyk te maak. Die Here is langs jou om jou arms toe te vou. Die Here is agter jou om die aanvalle van die bose af te slaan. Die Here is onder jou om jou te dra as jy mag val. Die Here is rondom jou om jou te beskerm. Die Here is bo kant jou om jou te seën. Die Here is in jou om jou te lei deur sy gees. Die drie enige God is by jou van nou af tot in ewigheid. Amen. 'n Mooi dag vir jou.